Na die dorpsbesoek het Neil en sy pasmaats self besluit om mekaar dieper te leer ken. Elke dame gaan apart met Neil tyd spandeer om belangrike hartsake te bespreek. So Nicole, is vir jou lekker gewees? Was bitter lekker. En dink jy kan in hierdie area aard, is dit vir jou, ek verstaan, die wêreld is heeltemal anders as wat jy aan gewoond is. Soos ek sê, ek kom ook van 'n klein dorpie af, so ek ken daai klein dorpie gevoel en daai rustigheid en stiltes. Alhoewel ek dalk nou in Stellenbosch al vir die afgelope 7 jaar is my roots plaas De en daai dorings stilte, ja. ja. En dis ook hoe ek eendag my kinders sal wil groot maak. So ja, ek sal definitief myself hier kan sien aanpas. Ja, is dit lekker om te weet. Dis nie vir my belangrik dat jy van 'n plaas af kom nie, maar dit ja, ek dink jy verstaan die tipe lewe wat hier buite aangaan en die uitdagings, dink ek ook. Jy weet, want dit is nie altyd net Nee, lekker dit tye is, nie. ja. Daar's moeilike tye. Hoe deel jy met dit, soos as dinge nou nie altyd goed gaan nie, jy weet, party mense, as dit nou nie goed gaan nie, dan besluit hulle, okay, dis nou pak die sakke en dit is dit. Jy weet, soos hoe hanteer jy so ietsie wat as dinge nou nie altyd volgens die plan gaan nie? Kyk, ek is iemand wat ek glo in tweede kansse, as ek dit so kan stel. So ek sal nie net opgee nie. Ek meen, as jy lief is vir 'n persoon, mens moet maar partykeer fight vir mekaar. Weet jy, Dis mooi. klei dalk bietjie met mekaar, maar jy moet ook vir mekaar beklei. So dis ook eintlik wat ek soek, iemand wat ook vir my kan beklei. Ja, dis belangrik om te verstaan dat daar 'n groter ding op spel is as net die situasie wat jy in is op daai oomblik. Wat is jou ervaring sover met alles van toe jy ingeskryf het en tot half, as ek kan sê, tot nou? Ek meen, ons is almal hier om liefde te vind. Ek meen, ons weet die rede hoekom ons ingeskryf het was om jou te kry by die einde van die dag. Maar ek dink ek is ook vrede in my hart om te sê, okay, wat ook al gebeur, gebeur en ek is ook okay met dit. So net om rustig te wees en te weet soos, okay, Ek dink is een van jou mooiste eienskappe is dat jy ja, want jy gun nie te mense nie. Nee, regtig, want jy Maar maak ja. dit jy maak dit oor ander mense en ek voel die Aniska wat ek nou sien is van, ja, dis, ek dink ek self in 'n groep is moeilik om, hoe kan ek sê, myself te wees. En one on one is tog hoe mense in realiteit dinge spandeer. So is eintlik so lekker om net hierdie met jou so te kan praat.